Hallo, hallo en welkom terug met Storietyd saam met Juffrou Blanche hier op Mielie FM, kos vir jou ore. Vanaand se storie is so bietjie van 'n rympie. Ek wonder of julle weet wat 'n rympie is. Ek dink as ek gaan begin lees, gaan julle dalk dadelik hoor van die rymwoordjies wat in die storie vertel word. Vanaand se storie se naam is Carla Krullebol en dis geskryf deur Teresa van Balen en Chris Venter. Carla Kriel met haar krullebol hou niks van hare was nie. Sy kam ook nie haar lokke nie en maak dit ook nie vas nie. Mamma sê, ek is moeg gepraat, ek wil nie meer beklei nie, los jou hare nes jy wil, ek gaan nie langer strei nie. Moet jou hare glad nie was nie, los dit net so deur mekaar. Kom ons kyk hoe lyk jy oor 'n week of oor 'n jaar. Nou is Carla tog te bly, want sy het haar sin gekry. Hare was is vervelig, hare kam vat tyd en vlegsels vleg is sommer pure lawwigheid. 'n Hele week bly Carla se hare deurmekaar. Met so 'n vuil boskasie lyk sy tog te raar. Toe nog 'n week verby is, sê al die mense, oh, kyk, Carlaatjie begin al soos 'n voëlverskrikker lyk. Dinge kon so aangegaan het vir baie, baie jare. Sy kon stokoud geword het met vuil en wilde hare. Maar op 'n dag hoor Carla iemand ingenome fluister. Sy spits haar oortjies om fyner te kan luister. Dis net die plek, sê die stem, wat nou klokhelder klink. Die perfekte plek vir ons om te rinkink. Carla skrik, haar hare sommer nog woester deur mekaar. Het ek iemand iets hoor sê? Hallo, is iemand daar? Dis perfek, hoor sy weer. Dis absoluut volmaak. Fantasties, fabelagtig. Ja, volkome na my smaak. Verskrik besef klein Carla dat die stem van bo af kom. Sy loer benoud in die spieël en toe gewaar sy hom. Dit was 'n snaakse, piepklein mannetjie wat lekker sit op 'n haarlok. Vra my wat jy wil, sê hy, ek sal nie vir jou jok. Maar wat ek als te sê het, kan jou dalk 'n bietjie skok. Wie is jy? Vra Carla kwaai. En wat kom soek jy hier? My naam is Harla Boerla en ek moes 'n plek kom soek waar al die boerlas kan kom jol met koeldrank en met koek. Jou hare was die regte oord, so vuil en deurmekaar, die absoluut volmaakte plek vir die partytjie van die jaar. Ooh, maatjies, ek wonder wat gaan met hierdie partytjie gebeur in hierdie hare dos. Maar julle gaan so 'n bietjie moet wag tot volgende week om verder te kan luister wat het gebeur met Carla Krullebol, met al die vuil goed en al die diertjies en al die katjies en goed wat in haar hare weggekruip het. Ek wonder wat gaan gebeur, maar ons gaan volgende week eers verder luister. So ek hoop julle is al in die bed, gereed vir slapenstyd en het sommer soete, soete drome. Lekker slaap!